Goeiemôre en hartlik welkom op Grootplaas saam met my Elsa Esterhuizen. Ons vind vanoggend uit wat die jongste verwikkelinge rakende die aardappelbedryf behels, wanneer Andre Jooste van Aardappel Suid-Afrika daaroor gesels. So bly gerus ingeskakel daarvoor na vandag se landbounuus. Die Mededingingskommissie is van mening dat 'n verhoging in die winsgrense van kleinhandelaars op varsprodukte tydens die COVID-19 pandemie 'n nadere ondersoek regverdig. Netwerk 24 berig, die kommissie het van dese week die jongste kwartaalverslag oor voedselpryse uitgereik wat sedert die begin van die inperking gemonitor word. Sekere neigings of tendense wat in die eerste kwartaal geïdentifiseer is, is dieper ontleed in hierdie verslag. Dit sluit na wat berig word die prysverskil van varsprodukte van die plaashek tot op die winkelrak in. Talle klagtes is glo tydens die inperking ontvang dat winsneming op noodsaaklike voedselprodukte plaasvind. Die kommissie het die pryse van sekere produkte van Statistieke Suid-Afrika gekry, wat gebruik word om die maandelikse produsenteprysindeks en die verbruikersprysindeks te bereken. Volgens die kommissie gaan die verskil tussen groothandel en kleinhandelpryse deeglik in die komende maande gemonitor word. Die minister van menslike nedersettings, water en sanitasie, Lindiwe Sisulu, het opdrag aan die waarnemende direkteur-generaal van die departement, Trevor Blyser, gegee, dat alle uitstaande aansoeke om waterlisensies binne 30 tot 60 dae afgehandel moet word. Landbou.com berig, sy het ook opdrag gegee aan alle rekenpligtige ambtenare in die departement, insluitend waterrade en agentskappe vir menslike behuising, om alle onbetaalde fakture van klein en groot maatskappye in die bou, water en sanitasiesektor wat binne 30 dae betaalbaar is, te betaal. Volgens Sisulu het die ministerie 'n kritieke rol om te speel in die pogings om die land se ekonomie te laat herstel van die skade weens die COVID-19 pandemie, wat beteken dat die uitreiking van waterlisensies versnel moet word omdat baie besighede en beleggers hoogs afhanklik van waterlisensies is, veral die landbou, mynbou en nywerhede. Daar word verder berig dat 'n verslag met redes oor alle uitstaande fakture en aansoeke om waterlisensies wat nie binne 100 dae verwerk is nie, binne 14 dae aan haar gelewer moet word en moet aandui wat gedoen word om die agterstand in te haal. En Pro Agri berig, TLISA eis dat die minister van Polisie, Bekkie Cele, duidelikheid gee oor of plaasaanvalle en moorde die aandag ontvang wat dit dringend benodig. Selfs al het dit volgens hom nie meer die status van 'n nasionale prioriteitsmisdaad nie. Dit volg nadat die minister van dese week in die parlement in antwoord op 'n vraag van die DA gesê het dat hierdie misdade nie as prioriteitsmisdade geklassifiseer word nie, omdat dit reeds onder ander misdade soos moord, poging tot moord, seksuele aanvalle, aanranding en roof as statistiek vasgelê word. Volgens hom word hierdie misdade onder die SAPD se nasionale landelike veiligheidsstrategie wat op die 1 Maart van jaar geïmplementeer is en vir die volgende 5 jaar in plek sal wees, hanteer. Volgens die president van TLISA, Henry Geldenhuys, gaan dit vir die minister oor 'n semantiek en nie die beskerming van menselewens nie. Intussen gaan die onlangse plaasaanvalle reg oor die land gepaard met uitermate vlakke van geweld en rassespanning, terwyl dit verder op 'n mespunt gedryf word deur uitsprake van die EFF oor grondkwessies en die minister wat kommersiële boere as disrespekvol uitkryt en toelaat dat hulle verskree en beledig word. Geldenhuys meen die minister laat landbouers in die land in die steek omdat grense nie beskerm word nie, veediefstal toeneem en plaasaanvalle al hoe meer gewelddadig word. Daarmee vandag se landbounuus. Ons vind vanoggend uit wat die jongste verwikkelinge rakende die aardappelbedryf behels, wanneer Andre Jooste van Aardappel Suid-Afrika nou daaroor gesels. So goeiemôre Andre en hartlik welkom via Zoom. Goeiemôre Elsa. En dit pas eintlik nou vir my perfek by vandag aangesien Braaidag dan nou vandag reg oor Suid-Afrika gevier word en hierdie eintlik nou maar 'n perfekte bykos kan wees of as 'n perfekte bykos kan dien. Maar Andre, wat is die huidige bydra wat die plaaslike aardappelbedryf tot die Suid-Afrikaanse ekonomie lewer? Also, ons sal baie graag wil hê dat die luisteraars vandag definitief seker maak dat aardappels deel is van die vleis en die bord kos wat hulle vandag eet, sodat hulle ook kan bydra tot die bydra wat die aardappelbedryf tot die ekonomie maak. As ons kyk na die primêre bedryf, dan praat ons van
'n bedryf wat 8 miljard rand werd is, indien ons afgaan in die ketting tot by die verbruiker, dan praat ons van 'n 30 miljard rand bedryf. En dit is aansienlik groot. As ons die aardappelbedryf vat op die primêre vlak en ons laat die lewende hawe sektor uit en ons kyk net na die kontantgewasse en jou tuinbougewasse, dan is die aardappelbedryf die 5de grootste bedryf in terme van sy bydrae tot die waarde van landbou. Ons kyk na om en by 53.000 hektaar wat geproduseer word en dit is minder as 1% van die landbougrond wat gebruik word in Suid-Afrika. Ek dink die ander groot bydrae wat die aardappelbedryf maak is uit die aard van die saak sy arbeidsvermenigvuldiger. So ons praat van om en by 1.2 arbeiders per hektaar. So as jy die som gaan maak, dan praat ons dat hierdie bedryf op primêre vlak alleen tussen 50 en 60.000 mense in diens neem en daai mense verdien loone in die plattelandse gebiede. So daai loone dien dan ook as 'n ekonomiese vermenigvuldiger in ons plattelandse dorpe. So baie dorpe is grootliks afhanklik waar daar aardappels geproduseer word van hierdie loone wat betaal word om ander ekonomiese aktiwiteit in daai dorpe te stimuleer. So ons praat hier van 'n bedryf wat kom ons sê wat baie lang ekonomiese tentakels het in die ekonomie in om die ekonomie te help versterk. Goed, Andrei, waarom is het belangrijk voor die aardappel- en groenteverwerkersforum dat kennis geneem word van die moontlike gevare van goedkoop invoere en dan ook gefriesde aardappelskyfies? Also die COVID-19 het die plaaslike aardappelbedryf ook aansienlik beïnvloed. Die regulasies wat gelei het dan tot die sluiting van restaurante en ook ons vinnige diensrestaurante en selfs in die informele handel het veroorsaak dat daar so aardappels opgehoop het. Onthou, hierdie verwerkers het dan ook kontrakte met produsente. Daai kontrakte moes opgeneem word, maar daar was geen afset vir hierdie produk nie. So, nou met die verslapping van die regulasies kan daai aardappelskyfies uit die aard van die saak in die ketting begin afbeweeg. Maar ons moet ook nie bottelnekke maak nie. Dieselfde het gebeur binne in die Europese Unie, waar daar ook op eenhoping was. En al wat ons op hierdie stadium sê, is dat ons moet kyk dat daai invoere of potensiële invoere nie goed, so goedkoop in Suid-Afrika geland word, dat dit ons waardeketting vir aardappels hierso ook ontwrig nie. Ons moet ook onthou dat die proseseringssektor is vir ons baie belangrik in die sin van transformasie. Wanneer ons met opkomende boere werk, ons nuwe era produsente, en ons moet finansiering kry wat ons weet uit die aard van die saak een van ons groot probleme is wanneer dit kom by die finansiering van opkomende boere as gevolg van 'n verskeidenheid faktore. Wanneer hulle kontrakte sluit met hierdie prosesseerders, dan is insetverskaffers en ander finansierders baie meer genee om hierdie boere te finansier. So ontwrigting in ons proseseringssektor is nie net op die een kant nie, maar dit is ook op die ander kant waar ons besig is met baie ander inisiatiewe. En dit is hoekom ons so belangrik is dat ons net proaktief is. Ons sê nie daar moet meer gedoen word as wat daar nou gedoen word in terme van die maatreëls wat reeds in plek is nie. Ons wil net seker maak indien ons proaktief kan optree en seker maak wanneer ons sien dat hierso is 'n skielike toename in invoere teen baie goedkoop pryse, dan moet ons kan sê maar dit kan dalk ons plaaslike bedryf seermaak. Goed, Andrei, ons gaan nou voortgaan met hierdie gesprek, so bly gerus ingeskakel daarvoor net hierna. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met Andrei Jooste van Aardappel Suid-Afrika oor die aardappelbedryf. Andrei, wat kan die moontlike impak wees van bykomende oorskot aardappels in die land? Also in Suid-Afrika word prys gemaak deur vraag en aanbod. En ons varsprodukte markte is die barometer waar vraag en aanbod by mekaar kom en daai prys word gemaak. So as ons gaan kyk na hoe prysvorming dan werk, sien ons dat sodra daar addisionele voorrade op die mark is of aanbod styg, dan druk dit pryse af. So wanneer daar dan byvoorbeeld invoere inkom en dit verplaas die vraag van ons plaaslike proseseerders, met ander woorde, hulle vra nie meer van ons plaaslike produsente die hoeveelhede wat hulle normaalweg vra nie, omdat daar goedkoop invoere inkom, dan moet die produsent aanpassings maak. En een van die aanpassings byvoorbeeld is dat hy moet omskakel na tafelaardappels toe, wat beteken dat meer tafelaardappels beskikbaar word
op die plaaslike mark en dit kan dan ook pryse afdruk. Nou, hoekom dit vir ons 'n bekommernis is, is een, om aardappels te produseer is baie duur. Ons praat van in ons droëlandgebiede van enige iets van 80 na 100.000 rand per hektaar om aardappels te produseer. Wanneer ons na ons besproeiingsgebiede toe gaan, kan dit wissel van 160 tot 260.000 rand per hektaar. So enige klein veranderinge in die prys wat die boer op die einde van die dag by sy plaashek vir sy aardappels kry, kan beteken of hy winsgewend is sodat hy weer kan investeer, of dit kan beteken hy is onwinsgewend en dit kan ook dan beteken as jy dit na vir 'n paar jaar aangaan, dan beteken dit ook bankrotskap as gevolg van die groot kapitaaluitgawe wat daar is. Nou, uit die aard van die saak het dit dan ook weer 'n impak op indiensname en ekonomiese vermenigvuldigers waarvan ek vroeër gepraat het. So weer eens, ons moet kyk dat ons proaktief is sodat ons nie ons plaaslike sektor seermaak indien daar 'n skielike stygings in invoer dat teen baie goedkoop pryse is nie. Ek sê net kom ons hou die ding hou die situasie dop en tree op indien dit nodig is. Goed, Andre, ek wil sommer die volgende kwessie ingooi want dit was dan nou gisteroggend op Netwerk 24 gepubliseer en ek het vroeër ook dan nou hierdie berig gelees tydens my landbou nuus, maar 'n verhoging in die winsgrense van kleinhandelaars op varsprodukte tydens die COVID-19 pandemie regverdig dan 'n glo 'n nadere ondersoek en dit volgens die mededingingskommissie. Nou ek weet daar's 'n verslag dan nou ook basies waar uit hulle dan nou hierdie bevinding gemaak het of wat dan nou hierop neerkom en ek weet dat daar dan nou gesê word dat aardappelpryse in hierdie verslag as 'n voorbeeld gebruik word. So ek meen, hier word geskryf die marges vir aardappels het betreklik stabiel gebly tot in April vanjaar toe daar dan nou skielik 'n skerp toename in kleinhandelaars se pryse was sonder 'n ooreenstemmende verhoging in groothandelaars se pryse wat groter marges beteken volgens hierdie spesifieke kommissie dan nou. So wat is jou mening oor so iets? Ja, also ek dink dit is baie belangrik dat 'n mens moet kyk hoe werk die waardeketting vir aardappels, waardeur beweeg die aardappels. As indien ons kyk na ons varsprodukte markte waar pryse dan as 'n barometer dien, het ons gesien dat daar wel druk was, aansienlike druk op pryse gewees het oor die tydperk van April tot om en by einde van Julie en ons het nou gesien dat die varsprodukte markte pryse het begin styg. Een van die redes vir die druk op pryse op varsprodukte markte was 'n redelike groterige volumes gewees, maar daar was aansienlike druk op verbruikers as gevolg van die inperkingsmaatreëls. En dit het druk op pryse op ons varsprodukte markte veroorsaak. Indien ons dan gaan kyk na wat op kleinhandelsvlak gebeur, sien ons tradisioneel dat pryse meer stabiel bly as wat dit is op ons varsprodukte markte, maar uit die aard van die saak is dit 'n bekommernis indien 'n produsent 'n sakkie aardappels by sy plaaslike prys kry van R30-35 en jy kom by 'n kleinhandelaar aan en daai prys is hier by R60-70. Maar ons moet dan ook nou kyk hoe die ketting lyk na die kleinhandelaar toe. Wanneer ons byvoorbeeld in 'n klein dorpie ingaan en die sakkie aardappels lê daar vir R70-80 en die boer het R35 gekry, dan is daar waarskynlik een palet aardappels by daai kleinhandelaar en ek praat nou nie van ons vier groot kleinhandelaars nie. Terwyl die prysvormingsmeganisme wanneer ons kyk na ons groot vier kleinhandelaars waarskynlik totaal anderster gaan wees. So ek dink indien daar 'n ondersoek is na hierdie prysstygings en ons kan kyk na die marges in die ketting af, dan gaan dit ook klarigheid bring. Ons eie studies wat ons in die verlede ook gedoen het, het vir ons gewys dat daar is 'n aantal rolspelers. As ek die Afrikaanse, ag die Engelse term kan gebruik, dit aardappels word afgelewer by 'n pre-packer. Hy verpak weer die aardappels na wense soos by die kleinhandelaar dit wil hê. Dan gaan dit na 'n distribusiesentrum toe. Daar vind sekere aksies plaas. Van daar af word dit weer versprei na die kleinhandelaar se takke toe. So hier is 'n aantal kostesentrums en waarskynlik ook winsentrums binne in hierdie ketting wat daai prys kan beïnvloed. Maar wat ons sal wil sien is dat die pryse wat op kleinhandelsvlak is, dan ook beweeg soos wat die prys op die markte beweeg. En indien die kommissie bevind dat hierso 'n snaakse goeders in hierdie ketting gebeur het oor die tyd, dan moet hulle werk doen. Goed, Andre, ons het so 'n bietjie minder as 2 minute oor, maar het jy enige aanbevelings in terme van hoe die regering die Suid-Afrikaanse aardappelbedryf beter kan ondersteun? Also daar is so 'n paar goed. Ek dink die een is, en dis waaroor ons lank gepraat het, is dat die regering moet saam met die bedryf kyk wat aangaan in terme van
van invoeren. Ik denk die regering kan een baie groot rol spelen in termen van de ontwikkeling van ons uitvoermarkte. En dan een baie belangrike ene is dat ons het gesien oor die laatste paar jaar het ons varsprodukte markte die meeste van hulle in verval gegaan. Mm. En hier is die plek waar jou informele sector, wat na ons informele nederzettings kos, basis deur die kettings stuur om by die armverbruiker uit te kom, hulle koop 60% van aardappels op markte aan. Nou, die verval van hierdie markte beteken dat die kettings kan beïnvloed word, beteken die prys kan styg, dit beteken die hoeveelheid kos beskikbaar vir arme mense kan ook beïnvloed word. So daar moet dringend aandag gegee word aan ons varsprodukte markte reg deur die land. Daar is 'n heel party van hulle wat in groot moeilikheid is. Mm. Andre, ek dink enige laaste gedagte van jou kant af, net vir 'n laaste paar sekondes om alles op te som. Ja, nee, maar ek dink soos wat jy gesê het in die begin, ons moet ons verbruikers vandag kry dat hulle aardappels gaan koop, so 'n klomp geregte, hulle kan gaan kyk op die aardappels Suid-Afrika webbladsy onder die Potato Nation gedeelte. Daar is ons heerlike resepte wat verbruikers en luisteraars kan gaan na kyk en gaan koop daai aardappels en ry hierdie aardappels voor saam met julle braai vandag. Goed, baie dankie Andre. Jy moet ook lekker braai. Dit was dan Andre Jooste van Aardappels Suid-Afrika. Ons skakel gerus môreoggend weer in op Grootplaas vir die jongste landbounuus en die rol van navorsing in landbou is van kardinale belang. So Magdalene Silje van die Suid-Afrikaanse Nasionale Saadorganisasie gaan môre met ons gesels oor die onderwerp. Bly ook gerus ingeskakel vir die groot ontbyt om 6:00 en geniet die res van jou dag. Lekker braai.